Familie, wyse, welvaart. Is jou familie reg om wys met welvaart te werk? Welkom by die weeklikse gesprek waar kenners saam met families na eerlike antwoorde op moeilike vrae soek. Ontdek ware wyshede vir jou familie se welvaart. Hi Almarie. Hallo Willem, lekker om jou te sien. Ja, lekker om saam met jou te gesels en te kuier. Welkom ook aan al ons online kykers, mense wie dan na die webinar eers te kyk, later, 'n week later, of na die YouTube videoetjie kyk, of mense wat luister, nie kyk nie. So ons kykers en ons luisteraars. Ons hoorders. En ons sieners. So die potgooi luisteraars is die hoorders. Hoorders, die ja. YouTubers is die kykers, nê. Nee, maar welkom aan almal van julle. Ons gesels in ons program Familie-wyse Welvaart. 52 episodes waar ons al ja, die eerste 12 agter die blad het, nê, nee, met hierdie ene, so 40 om te gaan. 40 days, 40 weeks. Time flies when you're having fun, nie? Baie waar, ja. So, dis my voorreg om hierdie saam met Elmarie Venter te doen. Sy is 'n professor in ondernemingsbestuur, ekonomiese wetenskappe, maar dan spesifiek in familiebesigheidsbeplanning, waarin sy ook haar PhD in die 2000s, vroeg 2000s gedoen het. Die eerste een in Afrika, ja, voorwaar iets om op trots te wees. En dan lei sy ook die familiebesigheidseenheid by Nelson Mandela, by universiteit. Ja, sy is direkteur van haar eenheid en ook 'n konsultant vir meer as 16 jaar in familiebesigheidsbeplanning, vooral opvolgbeplanning, nê. Nee, ja. 'n Spasie waarin ek baie na uitsien om van jou te leer. Willem, ja, ek wil ook nou net voor ek jou voorstel vir jou sê, dit is regtig my voorreg om saam met jou dit aan te bied. En ek dink ek leer nog meer as wat miskien die hoorders en die sieners leer. So dit is vir my baie lekker om so half 'n kombinasie te hê van die sagter en die harder kant van welvaart en van welvaartbeplanning. Ja, in families, nee. En as ek jou nou eers kan voorstel, en ek dink dit is hoekom ons so 'n goeie span is Willem, is die gesig en die, ek wil nou nie sê die brein nie, want dan sit ek in die moeilikheid by jou vrou Karen. En by my kollega. Maar van RIG Finansiële Dienste en waar hulle 'n hele reeks van dienste aanbied. So gaan gerus en gaan kyk 'n bietjie op die webtuiste. Maar Willem het ook en dis belangrik vir vandag. Willem het 'n meestersgraad, hy 2, een in teologie en een in finansiële beplanning. En ek dink Willem, veral vandag jou ervaring veral saam met jou vrou Karen ook oor hierdie sensitiewe onderwerp wat ons vandag het. Ek dink ons kan baie by jou leer vandag. En ja, so dis heerlik om hier te wees, al is dit 'n swaar onderwerp, ja. Maar 'n baie belangrike een. Nee, verseker. Ag, dankie. Elmarie, as ons gesels oor 9 temas in die 52 weke, die eerste tema het ons gesels oor wat beteken het om ryk te wees. Ons maak vandag ons tema oor finansiële beplanning klaar in ons familiewyse welvaart reeks beplan na denkend. En ja, dis 6 episodes in die eerste tema gewees, 6 episodes in die tweede tema. As jy enige van dit gemis het, gaan vang dit gerus op die potgooie of op die YouTube kanaal op. In hierdie tweede tema het ons gekyk hoe belangrik dit is in episode 7 om 'n finansiële plan te hê, en 8, hoe belangrik dit is om wel te spandeer nadat jy vir baie jare gespaar het in jou ou dag en nie te suinig te leef nie. Goeie les in gedragsfinansies daai episode 9. Ons gaan praat oor die belangrikheid van huwelikskontrakte. 10, ja, was vir my 'n lekker een gewees. Baie prakties, sommer net gesels oor hoe 'n familie 'n bates soos 'n vakansiehuis deel. Ek het daai en baie geniet. En dan 11 verlede week was 'n moeilike gesprek, maar ek dink dit berei ons ook op 'n manier voor hierdie week se nog moeiliker gesprek amper. En dit is hoe berei 'n familie en 'n familiebesigheid voor vir onbevoegdheid, veral waar daar afnemende bevoegdheid is, verstandelike vermoëns wat afneem. Dit hoe hanteer die familie en die besigheid dit. So ja, en dis in veral 'n konteks van langslewendheid, maar vandag praat ons oor as ons nou nie meer lewe nie. Almarie, wil jy vir ons die vraag aan die orde stel? Ja, hierdie week se episode is baie na aan verlede week se, dink ek. En dis amper nou die volgende stap. Maar hoe kan die persoon wat jy weet onbevoeg raak, ongeskik raak, of kom ons sê die ouer generasie, hoe kan ons beplan vir ons dood?
so dat dit betekenisvol is vir die familie en vir die besigheid. So, dalk dat jy in die hele moeilike proces dalk een nalatenskap los. So, hoe kan jy dit, kan mens daarvoor beplan, dat dit op die ou en vir jou een goeie, ek wil nou nie sê goeie dood is nie, maar dat jy neem afskeid op 'n positiewe manier, dat jy miskien in daai hele proses van afskeid neem ook 'n nalatenskap het vir jou familie en vir die besigheid. Ja, wie ek drink terug aan, ek dink ons tweede episode is hoe maak jy 'n goeie lewe. Mm. Maar daai lewe kom ergens tot 'n einde en dit sal 'n goeie dood ook insluit. Ja, so dat is nie noodwendig sleg om so daaraan te dink of daaroor te praat nie, maar ja. Hoe berei die familie dan voor om afskeid te neem van 'n geliefde? Ek dink ons kan dit miskien so bewoord. Maar ek dink die leierskap van die persoon en typies in 'n groot familiebesigheid, 'n patriarg, matriarg, 'n persoon wat 'n dominante rol in die familie of familiebesigheid speel, dat daai persoon die initiatief sal neem om die gesprekke te hê oor sy of haar eie dood. Dit sal vreemd begin klink as die familie daaroor praat, amper asof hulle hoop jy so pad uit. Nee, nee. So jy moet self volwasse genoeg wees om oor jou eie dood te kan praat. Ten spyte van al die vrese wat ons moontlik daaroor mag hê. Dis een van die goed wat seker is in die lewe, is dat ons op 'n stadium gaan vir die kom ons sê, die tydelike met die ewige gaan verwissel. Dit is die insidensie van dood is redelik hoog. Is 100%. Ja. So, ons weet net nie noodwendig. Op die oomblik, ja. Ja, ons weet nie noodwendig wanneer dit gaan wees nie. En ek dink daar moet 'n mens intentioneel wees in jou beplanning om daaroor te praat. En dit gaan verby net 'n gesprek oor jou testament en jou polisse en jou trust en jou briewe van wense en jou plaaslike beplanning en jou buitelandse beplanning. Hierdie gaan ook oor die emosionele kant hiervan, die sosiale kant hiervan en selfs moontlik die geestelike kant hiervan. Ek dink dis baie belangrik. So jy moet snaaks soos dit mag klink, jy moet die geleentheid van jou dood moet jy 'n familie aangeleentheid maak en binne die familie daaroor kommunikeer. En dan moet jy op 'n oop en 'n deursigtige manier daaroor praat en jy moet almal daarbey betrek. Nou dit beteken nie jy gaan die fynste detail van jou beplanning en testament in die fynste besonderhede met almal bespreek nie, maar as mens oop en eerlik hieroor kommunikeer, dan maak jy hierdie erfopvolging waar bates oorgaan van die een generasie na die volgende generasie net soveel makliker vir die volgende generasie. Willem, ek dink nou sommer, ek gee nou my ouderdomie weg, maar ek weet nie of jy die televisiereeks Dallas kan onthou. Ja, ja. Die maar, Ewings, ja. Ja, maar weet jy hulle, en toe was daar so paar jaar gelede, ons gebruik het altyd in ons opleiding Brothers and Sisters. Ja. En Brothers and Sisters begin so waar William net gesterf het. En hoe sy dood eindelijk die wurms laat uitklim uit die kan. En as jy nou terugdink aan Dallas, jy weet, dis altyd eintlik goeie voorbeelde van familiebesighede. So wat jy nie wil hê nie, is dat jou dood amper die begin is van geweldige konflik, risie, probleme in die familie en die besigheid. So dit is eintlik die teenoorgestelde wat jy wil hê. Ja. So ek dink juist as daar oop deursigtige gesprekke is terwyl die persoon wie dan hy sou wegval die gesprekke lei, dan is almal baie meer op dieselfde bladsy. Almal verstaan wat daai persoon se wense is. Hulle weet hoekom hy of sy hulle beplanning so gedoen het en dan raai mense nie van die mense onseker is oor goed, die dan gaan hulle eie verbeelding en gedagtes partymal met hulle op sleeptou en dan maak hulle die verkeerde afleidings. Dalk wat daai persoon glad nie bedoel het, jy weet, moet gebeur nie. Lees hulle baie keer in sy testament of in die situasie. En ek dink as mens net goeie kommunikasie het, dan help dit geweldig baie. 100%, ja. Goed, so dit gaan oor jou nalatenskap ook. Jy weet, so, jou nalatenskap word eintlik deur jou lewe gebou. Maar as jy die dag wegval, dan is dit amper nou die finale moment van die nalatenskap wat jy bou. Maar as dit die familie kan los op 'n plek waar verhouding sterker is,
verhoudings dieper is, waar daar vertroue onder die partye is. Wanneer bates dan verdeel, of wanneer sekere mense in die rolle intree wat daai persoon beklee het, dan is dit vir niemand 'n verrassing nie. Ja, dis 'n natuurlike proses. Ja, ja, en mense is eintlik net soos wat jy voorberei vir jou dood, berei mense ook voor vir die verantwoordelikheid van die bates wat na hulle kant toe kom, maar dan ook daarmee saam die verantwoordelikheid van die rolle waarbinne hulle intree. So, definitief. Hoe ongemaklik of sleg het moontlik mag wees om hieroor te praat, dit is 'n bitterbelangrike gesprek. Baie belangrik. Wat ons moet hê. En ja, daar is uiteraard 'n klomp bekommernisse. Weet, en ons weet nie hoe ons noodwendig ons dood tegemoet gaan nie. Dit kan 'n lang sterwensbed wees of dit kan, ons lewe kan in 'n oogwink weet van ons geneem word. Maar dis belangrik om hierdie gesprekke te hê, weet, veral oor van die waardevolle familiebates, nie so seer weet die skildery teen die muur of daai halsnoer of hangertjie of ja, maar van die belangrike familiebates moet daar baie groot duidelikheid oor wees van wat daarmee gebeur. En dan, ek dink mense wie emosioneel reg is om hierdie gesprekke te hê, kan gemaklik oor hulle eie begrafnisse ook praat. Dis interessant met die ouer generasie, hoe hulle hulle begrafnisse partymal in detail begin bespreek. Ek dink is net 'n spontane, natuurlike manier om te sê, maar ek wil nie hierdie lied moet op my begrafnis speel nie, ek wil nie in 'n dier kus begrawe wees nie, ek wil nie begrawe wees nie, ek wil veras wees. Ek wil hierdie mense, as dit 'n kus is, moet die draers van die kus wees. Dit voel vreemd om nou so daaroor te praat, maar net soos wat ons in ons lewe voorberei vir oorgange van 'n tiener na jong volwassene en dan later verlief en verloof en die geboorte van 'n eerste klein ding en aftrede, weet, gaan ons in ons lewe deur verskillende fases. En die dood is maar net nog een daarvan. En, kan ek vir jou 'n vraag vra, Willem? Dis nou 'n moeilike vraag wat ons nou nie voorberei nie. Ja, nee, is reg. Maar wat maak jy in 'n geval waar jy 'n verskriklike koppige, kom ons sê in hierdie geval is dit die oom. Ja. En hy is, jy weet, hy wil nie laat gaan nie en daar, Hoe kan die jonger generasie of die res van die familie, hoe begin mens so gesprek dan oor die dood? Of hoe kan jy half tipe op 'n mooi in 'n deernis, jy die woord deernis gebruik, hoe begin mens so gesprek dan? Ja. Ek dink baie keer met ouer mense help dit om met hulle oor hulle storie en geskiedenis te praat en baie keer met hulle dan te praat oor hulle eie ouers se dood of mense naby hulle, hulle wat hulle verloor het. En dit help hulle om deur die emosie daarvan te werk as hulle oor iemand anders praat en nie so seer oor hulle nie. Maar ergens kan jy, as jy die vertroue van die persoon gewen het, kan jy die gesprek omdraai. Vir ons as finansiële adviseurs is dit makliker, want die persoon weet hy moet 'n testament maak. Of sy weet sy moet haar trustakte in orde kry. Of jy daai einde van lewe tipe van dokumente en testamente en laaste wense wat op rekord geplaas moet word. So, maar as die familie die gesprek moet hê, ek dink benader die gesprek met groot begrip en deernis. Nie sê... Dis 'n praktiese wenk daar. Ek hou van dat jy sê, miskien praat eers oor daai persoon se ouers. Dis 'n goeie wenk. Ja, nee, verseker. Maar weet, ergens maak iemand tog oop wanneer hulle die realiteit daarvan besef en dan gesels hulle wel daaroor. Ons gaan vir 'n kort handelsflits RIG adviesdienste maak hierdie vir ons moontlik. Gaan besoek gerus ook hulle webwerf by rig.ac. Ons kyk gou saam hierna. Hoe gaan dit met jou geld sake? En met jou, jy sien, in die soeke na wins vergeet jy soms om jou beleggings met jou waardes te belyn. En dus wanneer dinge begin skeefloop. So, het jou beleggingsportefeulje waarde en ook waardes. RIG adviesdienste sorg dat jou beleggings by jou pas, sodat jy trots kan wees op elke maatskappy waarin jy belê. Hoe jy geld maak, maak saak. Belyn jou beleggings met jou waardes. Kry jou finansies op koers met 'n persoonlike padkaart na ware welvaart. RIG, wysheid vir ware welvaart. Ja, baie dankie aan RIG wat hierdie vir ons moontlik maak. Ja, Elmarie, ons praat oor 'n sensitiewe
moeilike onderwerp, die dood. Nee. So behalwe goeie financiële beplanning om jou testament en polisse en trustaktes in plek te kry, is die sosiale en emosionele gesprekke ook hierso baie belangrik. Een van die goed wat 'n mens moet kommunikeer is, weet wie die eksekuteurs van jou boedel gaan wees, dis behalwe wense en voorkeure van of jy dood of veras wil word, waar jy begrawe wil word, wat jy wil hê met jou as gebeur. So op die skerms geen verrassings. Daar mag verrassings wees, maar nie verrassings na dood nie, weet. Ons het 'n situasie gehad waar 'n persoon byvoorbeeld gesê het, maar my man is hier begrawe, maar ek wil nie daar begrawe word nie, ek wil op 'n ander plek begrawe word, maar daar is nie behoorlik in die familie daaroor gekommunikeer nie. Sekere mense het in die familie geweet, dit was die persoon se laaste wense. Maar weet, hoekom dan nou nie langs jou lewensmaat begrawe word? Dit voel verkeerd, dit voel uit plek. Maar daar's 'n bepaalde storie gewees vooraf. Niks met die lewensmaat te doen nie, maar meer met die begrafplaas wat nie onderhou word nie. Dit laat dit later moeilik en selfs gevaarlik geraak het om na die begrafplaas toe te gaan. Weet wat die persoon vir 'n ander alternatief gekies het. En tog sou jy sal weet hoe baie mense kry daai verrassings as die testament gelees word. Ja, ja. En dit is altyd vir my altyd baie hartseer, want dit kan verhoed word. Ja, weet ek praat hierso van skokgolwe wat 'n familie tref. So die onverwagte dood van hierdie persoon. Dis 'n skok en nou die hele gevoel van verlies en rou en die trauma daarvan. Jy wil nie op dit nog die konflik binne die familie verdeeldheid, jy weet wat geheime nie, ja. Weet so hier eerder die familie in eenheid daar by mekaar, dat daar nie verrassings is nie, dat almal weet wie gaan wat wie tree en watter rolle in, dat daar duidelikheid is oor dit, en dan kan die familie saam staan, saam rou, wonderlike herinneringe hê van tye wat hulle saam met hierdie geliefde gehad het, wat hulle verloor het, en nie op 'n klomp ander goed fokus van wie erf nou wat en wie kry wat, en nee, maar oupa het gesê ek gaan dit erf, en nou staan sy testament anders. As al behoorlik hieroor gekommunikeer was, dan kom mens hierdie baie traumatiese en emosionele situasie baie versag het. So ek dink kommunikasie is weer belangrik. Ons het oor 'n fliekie gepraat, Black Panther, jy het gekyk, ek het nie, ja, ek wil baie graag. Ja, ek het dit gekryk, en is hartseer, nie, die hoofkarakter is oorlede, nie, ja. Ek dink 'n jaar terug, ja. Ja. Goed, maar aan die einde van die fliek sê die pa van die hoofkarakter in die fliek, 'n man wat nie sy kinders op sy eie dood voorberei nie, het misluk as 'n pa. Sjoe, sterk woorde. Sterk woorde, ja, maar ek dink tog net hoe belangrik dit is om ook met jou kinders hieroor te kan praat. In 'n familie, maar soveel te meer nog binne 'n familiebesigheid, is hierdie gesprekke baie belangrik. Baie belangrik. Goed, ja, lekker om met jou hieroor te kuier, Elmarie. Ja, ons gee vir julle 'n stuk huiswerk. So ons hanteer 'n vraag onder mekaar, waar ons wysheid soek op en antwoorde soek op moeilike vrae. Maar dan gee ons 'n vraag terug aan julle as kykers of luisteraars, en ons wil die vraag hierdie week so vra. Behalwe om finansiële en begrafnisredes te kommunikeer, watter gesprekke is vir jou belangrik om met jou familie te hê voor jy sterf? En hierdie het met die emosionele en die sosiale goed te doen. Hier daai gesprekke voor dit te laat is. Stuur gerus vir ons e-posse by info@rg.ac, rig dit aan Elmarie en sy moet antwoord, aan my Willem as ek moet antwoord, aan ons saam as julle ons reaksie wil hê. Maar ja, dit bring ons aan die einde van hierdie tema van finansiële beplanning, beplan nadenkend, en dit vat ons na 'n volgende tema toe, iets wat baie naby aan my hart lê, finansiële beplanning, maar veral ook beleggingsbeplanning, en ons gaan met mekaar gesels oor belêwys. So ons kyk uit na hierdie gesprek. Baie dankie Willem. Volgende week. Dankie aan jou Elmarie. Van loer gerus ook op rg.ac. Wysheid vir ware welvaart. Volgende keer gesels ons verder oor wyshede wat families nodig het vir ware welvaart. Familie, wyse, welvaart.